In Matteus 10 vers 16 tot 20 praat die Here Jesus oor vervolging en moeilike tye wat vir gelowiges voorlê. Hy sê hy stuur sy volgelinge soos skape tussen wolwe in en dat daar baie moeilike tye oor hulle sal kom. Maar dit sal 'n geleentheid vir die volgelinge van Christus wees om te getuig. Hierdie baie moeilike tye is tye waar die krag van God die duidelikste in volgelinge van die Here gesien kan word. Die werk van die Heilige Gees sal in die getuienis van gelowiges gesien word. Swaar kry en moeilike tye kan dus ook oor ons kom sodat die kragtige werk van God in ons lewe gesien kan word. Job 1 vers 8 vertel dat Job 'n baie toegewyde gelowige was, sodat die Here self oor hom getuig. En dan tref verskeie rampe hom. Hy verloor al sy kinders en al sy besittings op een dag. Daarna verloor hy sy gesondheid en volgens Job 2 vers 9 moedig sy vrou hom ook aan om God te vloek dat hy kan sterf. Job se vriende kom ondersteun hom, maar deur dit wat hulle vir hom sê, maak hulle eintlik die situasie vir hom erger. Maar deur alles het Job sy geloof behou en God bly vertrou. Job se geloof in hierdie moeilike tye help vandag nog gelowiges om ook in moeilike tye te bly glo. Satan het volgens Job 1 vers 11 vir die Here gesê dat Job God sou vloek as dit met hom sleg gaan. Dis juis as ons in moeilike tye bly glo, dat almal die kragtige werk van God in ons lewe kan sien. Geloof in moeilike tye wys geloof werk. Wat sê jou lewe oor jou verhouding met God as dit met jou swaar gaan? Is dit 'n getuienis dat God kragtig in jou lewe werk?